Heilige Gees, baie dankie vir die voorreg wat ons het om hier te kan wees saam met hierdie kosbare mense. Dankie Here dat ons kan sê, U is in ons, maar Heilige Gees, U is baie welkom. U is so welkom als te doen wat U wil doen in ons midde, in die eenvoud. Here, baie dankie dat ons kinderlik kan raak in hierdie dag. Kinderlik dink, eenvoudig, in opregtheid. Here, om te kan sien en 'n verwagting te kan hê, dat U krag werklik kan werk deur elkeen van ons. Dat U wil sal doen, Here, wat U beplan, en dat ons kan net kom sê, Here, hier is ek. En dankie ook vanmôre, Here, en ek wil vra, Heilige Gees, dat U my ook net sal lei, regtig, lei my, Here, soos Simon gesê het, gaan, Here, en ek wil vra, vat my op hierdie reis, vat ons op 'n reis net, dit wat ek moet sê vanmôre. En ek loof U, Vader, vir dit, prys U kosbare naam. Amen. As ek wil praat vanmôre met julle oor die woord, dan wil ek, het ek gevoel, en dis wat die Here lei, en ek maak alweer 'n paar draaie, waar ek voel die Here sê, wat sê hy vandag vir ons? Wat is ons uitdagings van vandag in hierdie oomblik, en hoe kan ek en jy, 'n tree met vrymoedigheid vorentoe gee? Waar is ons? En mens kan dit noem ons geestelike wandel, toe ons dinne daar so sing, toe besef ek maar ons reis na die beloofde land, ons reis, ons is op reis. En hierdie pad wat ons loop, is 'n interessante pad. Ek wil vir julle sê, toe ek nou in Malawi was onlangs, het ek ervarings gehad. En nog nooit in my lewe, as jy hier in Afrika bring, jy begin te bedien, het ek nog nooit in my lewe so baie demone moes uitdryf. Nog nooit nie. Ek kan die som totaal van 3 weke is gelyk aan my hele lewe. Wat jy dit daar doen, want jy konfronteer dit. Ek praat met 'n swart pastoor in Soweto, want sy kom bedien daar by ons, sy is daar, die vrou, en sy sê vir ons, dit is baie interessant, sy sê dat ons demone, wat ons het in ons kultuur, is so duidelik sigbaar, hulle is net daar. Hy sê, maar julle demone is so gesofistikeerd, so blink gevryf, so mooi, julle demone. Jy sien, ons demone sit in 'n materialistiese wêreld. Ek weet hoe dit werk hier. Maar weet jy, daai ons kan so vas wees, in gebondenheid wees, jy kan dit nie glo nie. Kom ek vertel julle, hoe werk dit? Nou, ek gaan nou op 'n reis nou, ek weet nou nie hoekom ek nou hierdie pad vat nie. Maar die uitdaging vir ons is dit, ons sit as broers by mekaar, nog voor ek hierdie gemeente wat ons nou het gehad het, en ons sit in leierskap en ons besig om te werk en kampe te hou ensovoorts. Een broer kom en sê, luister, ek wil niks meer met julle te doen hê nie, ek vat my goed en ek loop. Kyk hoe ons sê vir hom, jy kan niks met ons te doen wil hê nie, maar ek wil vandag vir jou sê, ons gaan nog baie met jou te doen wil hê. En of jy ons nou verwerp, en of jy nou die pad vat, ons sal aan jou deur kom klop. En ons sal jou bly lief hê. Maak nie saak waar jy en jy gaan nie. En hy loop, en een van die broers sê, wat profeties is, hy kyk, hy sê, maar ek sien die ding soos 'n gorilla daar op sy skouer, wat is dit? Die broer oopgemaak vir iets, wat dit ook al is, maar maak nie saak nie, maar daar is 'n gesindheid, en daar is iets in sy hart. En weet jy, ons bid vir die broer, ek gaan keier vir hom, hy kan nie die deur toemaak vir my nie. Naderhand begin ek saam met hom bid, maar hy wil niks weet van ons nie, die ander nie, hy wil nie, hy 3 maande, kom my broer, hy sê, vergewe my, ek is jammer, en hierdie broer kom in en sê, ja, wel, daar is hy, sit, no problem, gaan ons aan as normaal, als verby, is daai ding afgebreek, het hy, hoe, wat maak ons, in hierdie lewe, wanneer ons na mense kyk, ons kyk na mense om ons. Veroordeel ons, kyk ons na die simptome, en veroordeel ons, en sê, man, gaan dan in jou piekie, kry jou ry, dis jou besluit, of kyk ons in die gees, kyk ons met die liefde van die Here na saak, en dan kan ons kom en ons sê, ek bless jou,
in the name of Jesus Christ. Kijk, mensen, dit is die tydvak wat ons is. Die Here sê vir ons, as ek hierdie woord reg verstaan, dan sê hy in Handelinge somewhere, dink as Handelinge 14 sê hy, ons sal die koninkryk met verdrukking sal ons in die koninkryk van God ingaan, het Paulus gesê op 'n stadium. Met verdrukkinge sal ons in die koninkryk van God. Wanneer ons godvrugtig lewe, sal ons vervolg word. Die vervolging en die goed wat na ons kant toe kom is baie keer iets wat ons nie verwag nie. Kom op enige type manier, kom hy ons, maar dat hy kom, is daar. In my lewe is ek al deur geestelike leiers vervloek. Vervloek. En dis my belewenis is vervloeking. Van 'n bepaalde persone af. Maar dit is die wonderlikste oomblik wanneer dit met jou gebeur. Dis die pynlikste oomblik wanneer dit met jou gebeur. Maar dis die wonderlikste oomblik. Want dan het ek die geleentheid om te groei, en die geleentheid om die vlak van my trotsheid in my lewe te bepaal, en die geleentheid om te sê, Here, waar staan ek in my verhouding en in my geloof met U, Here? En Here, waar is my identiteit? Wie is ek? Wat is ek, Here? Waar is die waarheid in my lewe? Here, jy sien, en baie hierdie goed is so pynlik, maar het vat jou hier in jou gees, hier in jou gemoed, en jy voel jy gaan ten gronde soms, binnenkant hierdie situasie. Maar dan kan jy opstaan en jy kan sê, hierdie situasie, Jan, wanneer jy nie die punt kan bereik, wat jy jou vervloeker, jou vijand, met 'n passie binnenkant lief het, en om met 'n opregte hart kan seën in die naam van Jesus, dan is jy nie daar waar jy moet wees nie, Jan, en jy weet, en dit bring ons by die punt, daar by Mara, toe die water so was, ek dink by Mara het hulle mos gevat en hulle het 'n stuk hout daarin gegooi, en toe word die water soet. Elke situasie in ons lewe kan soet word as ons deur die kruis gaan. Elke situasie kan soet word as ons deur die kruis gaan. Daar's 'n man wat by ons bedien. Het van julle al gehoor van David Hogan? Wie ken julle van David Hogan? Nou kyk, toe ek hom daar by ons laat bedien, toe die mense bedank uit die kerk uit. Hulle wil nie weer daar wees nie, want mense gaan kyk op die internet wat mense skryf oor manne en vroue van God. En ouens wat op internet skryf negatief, is ouens wat geld maak daaruit. So hulle kleer hom in, net soos die duiwel hom mooi kan inkleer van hulle kant af. En kinders van God gemaak hulle ore oop vir die internet, vir die leuns wat daar geskryf is, en hulle mis dit, en hulle gaan self in hierdie pynigingspad in. So, deur wie word ons gelei? Deur die Gees van God, deur ons eie onderskeiding, of as ons nie weet nie, spekuleer ons, of wag ons. Maar nou goed, die man, David Hogan, het al so omtrent al so 10 dae by ons in die huis gebly, toe hy bedien het. En ek leer iets van 'n man, wat deur baie mense as 'n lunatiek ensovoorts uitgemaak word. Maar dis net 'n eenvoudige man, wat die waarheid van God soek. Sien interessant. Baie interessant, jy met mense pad loop, en jy hoor wat mense te sê het oor 'n afstand. Ek het 'n belewenis in my huis, waar 'n man kom, wat 'n pad met God loop, wie se lewe elke dag in 'n draaitjie hang, in Mexiko, in 'n oorloggetuisterde gebied, waar drug lords is, waar nie hospitale is nie, waar hy onder die armste van arme mense werk en bedien, en waar hulle elke weduwee, wat hulle nie sê nie, maar wat ek nou uitvind, en elke weduwee en weeskind versorg en kos gee in 'n arm gebied, waar hulle moet bid vir die siekes, want dit is al wat kan red, waar hulle bid vir die dooies, en die Here kan hulle opwek, en waar hy ween en sê, ons is suksesvol nie, want nog net 500 van die 5000 dooies, vir wie ons gebid het, het opgestaan. Ons is suksesvol. Nou, wat daai man kom, en hy leef in my huis,
waar hy kom en hy spreek blessing oor ons uit. I bless you in the name of Jesus. En dan noem hy die blessings. En sy hart is daar om te seën en te bless. Vra vir jou, ek en jy in die plek wat ons staan, wat is hier binne in ons? Het ons een hart wat wil bless? Of het ons een hart wat wil veroordeel, een kop, een intellect kop, wat net wil, oef, net, of is hier een hart van God? Dit is geweldig belangrijk. En in hierdie dag wat ons in is, wil God ons toekom en sê vir ons, soos hierdie gesofistikeerde demone in 'n materialistiese wereld ons gebonde hou, dat ons nie kan sien nie, om te sê, Here, kom praat met my. Maak my los. Here, vul my met die gees en vul my met u liefde. Nou, goed, julle moet maar verskoon. Ek gaan nou praat soos wat ek dit goed maar die mekaar gooi, maar ek gaan net praat wat ek voel nou belangrik is. Kyk, ons het gesing hier dat ons moet gaan waar die armes is. Het ons dit gesing? Is dit Bybels na die armes toe te gaan? Is dit Bybels? Ons het gesing, Here, stuur my uit. Wat beteken dit? Een van die gesofistikeerde demone, ek noem het nou maar sommer so, want ek dink jy ons praat altyd so nie, maar net om julle aandag te kry, is een godsdienstgees. Daai ding wat ons vasthou. Nou, een godsdienstgees is daai ding wat my laat wil voorgee wat ek nie is nie. Onder andere. Dit is een van sy kenmerke, nie waar nie. Die ander ding van hom is om te praat en nie te doen nie. Dis baie keer daai ding. En nou kan jy op baie ander maniere kan ons die ding identificeer. So, daar is een masker. Daar is een ander motief. Die grootste bevryding is wanneer ek en jy kan kom op een plek waar ons onszelf kan wees. Waar ek kan sê, Here, help my om los te kom. Help my, Here, want ek kan nie. Help my, ek sukkel met die ding. Help my, Here, ek sukkel met daai ding. Help my, Here. Dit is die wonderlikste plek. Dit is die grootste bevrydingsplek. Vir my was die grootste bevryding gewees. Toe ek alle kritiek, want die Here, oomblik as jy die oomblik as ek en jy die vraag begin vra, Here, hoe kan ons die verlorenes bereik? Here, hoe kan ons in disipelskap effektief wees? En ons begin hy pad te gee, dan bars alle hel los. Want dan is die duivel op sy agtervoete. Maar so lank ons rustig sit, hy sal ook sy demone stuur om vir jou verder gemaklik te laat voel. Want dan is jy geen bedreiging vir die koninkryk van God nie. Dit glo ek. Ek sê vir jou, wanneer ons daai vraag vra, in my lewe, bars die hel los. Nou ek en jy is geroep deur God. En dis hoekom die Heilige Gees en die woord vir ons geweldig belangrik is. As ons die woord nie lees nie, en dit is nie by ons nie, as ons nie bid nie, en ons vra nie die vraag, Here, waar jy nie, wat moet ons nou doen nie, dan wil ek sê, gaan jy deur iets anderster gevoed word, en ons gaan anderster begin dink, as wat die Here wil hê, en ons gaan die mekaar begin raak, en wonder, en wonder. Ons gaan in argumente, we will go to the table of reasoning. Dit is net om vir jy te wys, ek kan dan Engels praat, so biekie. Ek en jy wil so gaan sit by die plek van redenering. Ek onthou in 1983, sit ek by so 'n plek. My tweede kind is my vrou se verwagting met ons tweede kind. Ek is 'n jong man, hier so rondom die wat 30 rond. En ek
worstel, ek het my hart gegee vir die Here toe ek 5 jaar oud was, maar ek worstel met die tyd, Here het u my lief. Nou, wat ook al die oorsaak is, of het verwerping is, of het wat is, ek weet nie, maar Here het u my lief, want ek voel, ek sit op 'n eiland, ek weet nie wat. Ek is laag pas gedoop, soos gedoop in die Heilige Gees, en ek voel so. Ek worstel met Here, ek sê, Here, as u my lief het, waar ons op vakantie is, laat ek vandag die grootste vis vang. Nou, ek vang die vis nie. En toe ek die oggend opstaan en ons, al ons broers en pa en al my familie gaan vis vang, in die Vaalrivier by Christiana, toe ek daai wil opstaan, toe voel ek te bed, ek sê ek, ach, gaan julle vis vang, ek sal vir julle kos bring etenstyd. Ek bly sommer hier so by die karavane vandag. Ek sal die vrouens oppas. Ek gaan etenstyd soen toe. My pa het my visstok geleen, hy het my visstok toe, en ek sê, pa, eet jou kos, ek gooi gauw in. Gooi in, trek uit, gooi weer in, die stok is dan my pa, kom, gee die stok, ek sê nie, wacht pa, laat ek aan my tenminste my ding intrek. Ek trek in, niks, daar is niks aan die hoekie. Maar hier is dan die ding aan die hoek. Die grootste vis van die dag is aan die hoek. Maar ek ignoreerde, die aand in die bed, kom my stemmetjie en sê, het die grootste vis gevang. My reaksie, dit was net geluk. Dit was net toeval. Die Here sê vir my, slegte en oorpeelwe geslag soek na een teken. Hy sê vir my, wat is jou hart? Wat glo jy? Daar deel God met my, my stinktoestand van my hart, die redenering daar binnenkant. Terwyl God wil hê, ek en jy kinderlik moet geloof hê en doen en instap. Plek wat hy vir ons het. Ons kan nie gaan redeneer nie. Hy sê, hierdie woord moet ek kinderlik aanvaar en in my hart vat en sê, Here, ek gaan dit doen. Nou, ek sê nou vir julle, ek is 'n gewone ou mensie. Ek het nie hierdie groot profeet of hierdie dit of hierdie dit nie, maar hier binnen in my het ek 'n liefde vir God en sy woord. En nog nie een ding wat ek in my lewe gedoen het, het ek beplan regtig nie. Die deur het maar net oopgegaan. En gewoonlik, daar waar ek in my eenvoud getrou was en doen, gaan die volgende deur oop. Dit werk met ons allemaal so. Is dit nie die pad dat ons wil loop nie? En ek kan vir jou baie vertel hoe ek my paie gemis het in die lewe. Ek het gemis, want daar ding, maar so wat, daar waar ek droog gemaakt het of gemis het, die Here gemis het, dit maak nie saak nie. Ek kan nie nou daar gaan sit en redeneer en myself bejammer nie. Ek moet nou aangaan. Ek moet nou die goed aangaan, dit wat die Here vir my het, en die vreugde wat nou op die tafel vir my is. Een van die grootste goed, waarvan ek persoonlik moet loskom, is van myself en vrees, vrees van mislukking, en ek weet nie hoe die goed in ouse lewe is. Inkom nie maar, of hy nou deur die voorgeslagte ingekom het, en of hoe, maar ek het gesê, maar ek is taf man, want kyk, ek het op 'n plaas groot geword, ek het gaan regte swat, ek was 'n valskerm soldaat, ek het in die howe baklei, jy weet, en so, ek is taf. Maar jy is so taf, he. Want toe ek in die bediening kom, en die konfrontasies kom, en die aanvalle kom, en kritiek kom, was daar 'n dag in my lewe, wat ek besef het, dat dit wat sterk in my lewe is die gees van vrees. Vrees van mislukking. En dit is besig om my te oorweldig. En daar was 'n keerpunt in my lewe, wat ek moes kom en sê, hierdie pyn, hierdie situasie, hierdie onsekerheid, ek moet vandag, Here, is die keuse, of ek verlaat die bediening, of u bevry my van hierdie. As nie, aan die pad nie. Het jy al voor sulke kruispaaie gekom? Hy kom ons lewe. Sulke tipe goed kom ons lewenspad. En daar het ek gehuil vir 'n half uur lank op 'n vloer gelê, nog nooit in my lewe so gehuil nie, nog nooit weer so gehuil nie, maar ek het daar opgestaan, en my broers, geestelike broers, het om my gekom, en die een ou kom en hy sê, ek bestraf hierdie gees van vrees in die naam van die Here. Dit is dan lelik as jou broer vir 'n pastoor so bid, nee.
Maar kan een pastoor ook dit hê? Ja, ek kan enige lelike gesindheid hê of enige verkeerde ding in my lewe. Dis waar die liggaam funksioneer en dis waar ons mekaar nie moet ophef na 'n plek toe en sê maar jy is daar en jy daar nie. En ons doen, julle sal hierdie broer die grootste onreg aandoen as julle hom wil verhef en tussen julle en God daar wil sit. Ons is 'n eenheid liggaam wat funksioneer en waar ons met ons gawes funksioneer en hier is 'n leierskapseienskap wat hy doen, maar ons moet mekaar lief hê vir mekaar bid en ons kan in eenheid vorentoe beweeg. En weet jy, daar het ek opgestaan en my lewe is nooit weer dieselfde nie. En ons het aangegaan. Dit is hoe ek kon kom waar ek vervloek word wat ek vir my vyand in sy oë kon sê deur die genade van die Here. I just want to tell you man, I bless you in the name of Jesus. En ek sê en ek bid dat jou bediening sal floreer. Ek bid dat God dit wat hy sê so in plek sal sit. En waar hier binnenkant ek magtige liefde is. Dis oorwinning. Dis wat God vir ons wil sê. Daai gevoel van neerlaag, van verloor, van patetiesheid, van dit noem het, is nie van die Here nie. En ons moet daai goed uitwerp uit ons lewe uit. Nou, as ek en jy nie tyd met God spandeer nie, en ek en jy loop ons eie pad, en hierdie goed is by ons, en ek wil het nou uit hê net, maar ek loop hier by die Here nie, gaan het ons nog nie werk. Daar is een manier wat die Here sê, hardloop na my toe. Here help my, Here wat is die woord vir my? En dan gebeur dit, dan kom hy. Hierdie lied wat ons gesing het, oor die armes, oor die uitstuur. Ek het 3 jaar terug, was het 3, 4 jaar terug, vraag vir die Here praat met my oor swart mense. Nou ek het op 'n plaas groot geword, die mense het vir ons gewerk, ek het nog nooit my hele lewe, wat ek van kan onthou, die huis van 'n swart mens binnengegaan en saam met hom gekuier nie. Nooit. Dit is nie in ons kultuur gewees nie. 3 jaar terug, nou ek is 56, so ek was 53, 52, 53 jaar oud. Sê die Here vir my, ek moet met hulle werk, ek moet sê, Here, ek wil, in my hart is dit so, maar ek kan ons nie, hoe gaan ek toegang kry, waar, wat, hoe kan ek in Mammalorian gaan, hoe moet ek maak? Nou ek sê, Here, right, ek is gewillig, maak vir my die deure oop, Here. Jester, as ek geweet het wat daar gebeur, as ek geweet het wat so gebeur is, sou ek het nie gevra het. Want die Here maak wraggies die deure oop, en dit was nogal hel vir my gewees, want dit het my geld gekos, geweldig baie geduld gekos, dit het my nog 'n klomp ander goed gekos. Maar ek het begin leer, en die Here daai deure begin oopmaak, en dit het tye gewees dat ek meer in die plakkerskamp in Mammalorie was, as by my eie gemeente in 'n week. Dat sit ek daar ure en praat, hulle my bel in die nag, daar is demoniese manifestasie, die slange kom uit die grond uit, daar is nie so 'n gat nie, en soos wat die mense, die gemeentelede toer, en dan sit ek daar in die nacht, in die middel van die plakkerskamp, as ek alleen aan gaan maak, hulle jou dood, sit ek daar om een tafelkie, dan bid ons saam met hierdie mense, en die teenwoordigheid van die Heilige Gees, oorweldig ons daar, en ek sê, Here, wat u is, is die beste plek op aarde, maak die saak waar nie, en my hart word verander en geroer. David Hogan sê vir my ding. Hy sê vir my, en ek wil vir julle sê, ons sit op 'n plek, nou elke gemeente het 'n roeping. Ek sê nie, ek weet nie wat is julle roeping nie, ek weet nie hoe julle beweeg nie. Belangrik is dat julle beweeg waar julle moet beweeg. Hy sê ding, hy sê, I just want to tell you brother, God is where the poor is. Dink, so why do you tell me that God is here also where rich is? Ja. Hy sê maar, dink aan dit waarmee jy besig is. Waar is jou hart ook? Wat gaat jy binne aan? Waar is jou hart? Waar dink jy? Waar vra jy? Waar is jy? En weet jy, ek wil vir jou sê,
as ek kyk net in die tyd wat ons in leef, nou, waar is ons hart? In watter mate verwag ons die teenwoordigheid van die Here? In watter mate is ons oop vir die leiding van mense? In watter mate is ons oop, Here, waar is u hart? Die hart van die Here is daar by die verlorenes, by die armes. Ons is geseën. Ons is geseën met baie. Wat gaan ons gee? En weet jy, hierdie wat ek vir julle sê, is nie om 'n skuldgevoel by jou te gaan gee nie. Glad nie. Gaan weg van die tuibe van reasoning na jou hart. Gaan vra vir die Heilige Gees. Wat sê hy vir jou? Ons is op 'n reis. En ek het gesien wat die verskil is. Die roeping in Suid-Afrika. En God het seker goed gesê oor Suid-Afrika. En wat sê hy? Gaan soek ons dit, gaan ons dit doen. Wat sê hy vir jou in jou persoonlike kapasiteit? Ons word uitgedaag in ons lewe, waar ons werk met mense om ons. Die mure van die verlede staan het nog steeds daar in ons lewe, of maak ons klaar met mure. Weet jy, dit is net, ek het nie plan om hierdie nou te sê vir ons nie, maar ek voel is die hart van die Here, ek voel die Gees van God, trek my net na dit toe. Wat sê hy vir ons rondom dit? Dis die interessantste. Wanneer jy met mense werk, weet julle, kom ek vertel, ek ry na Malawi toe, ek is so deur Botswana, so 7100 kilos gedoen, ek bedien ons by gemeentes. En ons kom in Malawi, en in Malawi kom ons by die mense. Nou die swart mense ontvang my so. Good morning, sir. Good morning, sir. Sir, vat jou hand so. You are most welcome here. Sir, pastor, please, feel at home. Say thank you. I feel at home already. En daar's 'n kinderlike waardering. Opreg, diep uit die hart. En weet jy, dan begin ons te bid vir die mense, ons bedien. En daar is nie hierdie lekker worship nie. Hulle sing, maar dit is anders. En as jy begin preek, dan voel jy maar, hierso is nou niks. Sê ek, Heilige Gees, help my. En as Paulus vir 'n Griek kan wees soos 'n Griek, en ek en vir 'n Jood soos 'n Jood, Here, nou kan ek wees vir 'n swart mens soos 'n swart mens, Here. Maar kom deur die krag, Here. Dan begin ons te preek. Dan preek ons, laat die spoegspat. En weet jy, dan kom ons in die Here lei net, en ons gaan. En ons stap in geloof uit. En weet jy, dan sê ek, oké, klaar gepreek. Sê ek, maak julle oë toe. Wag vir die Heilige Gees. Daar in Lower Sherry. Toe ek sê, ons wag vir die Heilige Gees, en ek maak my oë toe, sê ek, sê jy vir die Here, wat is op jou hart? Ek sê, ek gee jou 'n paar sekondes. Ek sê, nou bly jy stil, jou oë toe, hoor by die Here. En my oë is nog so toe, en die pastoor, Pastor Thompson, stamp my, sê, look there, pastor, look there. Begin die mense so te ruk, en die begin die demone te manifesteer daarachter. En hierso is 'n manifestasie, net die teenwoordigheid van die Heilige Gees. En die goed begin te gebeur. Sê ek, Here, as ons die Heilige Gees vertrou, hy doen die werk. Dis 'n tyd wat ons sê, hy het gesê, gaan uit, dryf die demone uit, maak die siekes gesond, gaan kyk by die armes, help hulle, hoe? Wat doen ons? Waar is ons hart? En weet jy, daai oomblikke, dan kom hy vrou wat in die koor sing, kom sy uit, begin manifesteer, dan sy besig met witchcraft, begin weer by haar huis, om haarself te beskerm, en dan manifesteer sy, en ons drijf haar demoon uit, en sy gaan in die pastoor, en verbrand daai goed, dis 'n vrou wat vry is. Dan is daar 'n pastoor, waar daar sit 10 van hulle, wat net ook saamgekom het, in die klein diensie, waar ons 400 km ry, een dag, net om 'n klein diensie,
nie meer, bykie meer mense as hier so omtrent dieselfde, maar 10 van hulle is pastore, bedien ons daar, dat is waar het gebeur. Waar een pastoor begin ween en toe begin lag, want hy is op moed verloor sy vlakte, maar die gees van God kom en gee hom moed, en hy kan nie ophou lag en hy sê, Heer, ek het moed, ons kan aangaan. Staan langs die Malawi meer, onder een mango boom, vir 2 aande bedien ons, en daar boord en dan die Jesus film in die aand, en dan kom die chief van die omgeving, 1000 hectare het hy daar, hy sê, please, will you not come, and stand under this mango tree, for 1 week, and just, I will take you to every house, in my area, and so that you can pray for the people, and minister to them. Hier is so baie, weeskinders, daar is al 7 by my huis, maar ek kan vir hulle kos gee, maar ek weet nie wat ek gaan met hulle opvoeding doen nie. Wil julle nie ons kom help nie? Kom! Daar is niemand die laaste 2 maande van het ons al weg is nie. Wat sê die Here? Afrika is oop. Die mense is oop om te ontvang. Jy kan enige plek gaan bedien, niemand het ons weggewys nie. Dit is so dat die padblokkade as ons ry, as ons so aankom, dan stap hy polisman so na ons toe, skielik draai om, gemaak hy oop, dan sê die swart pastoor, he saw the angels, he will open, en ons het 'n oop deur soos wat ons ry, en 1 polisman gee ons moeilikheid in die teerpad, hy begin vra, en ons mors ons tyd, en hy wil, and we just ask him, are you a child of the living God? Een van my manne, vra hom hier so, are you born again? Die polisman kyk hom so, hy sê, I'm not born again, but I might be. Hy sê, yes. Hy klim uit, staan langs om die teerpad, hy sê, then, pray after me, and receive the Lord Jesus Christ in your heart. Hy sê, yes, I will. Hy gaan staan so. Hy sê, but you must remove your hat, please. Haal die polisman sy caps af. Staan hy, en hy lei ons om na die Here toe. Bid ons deur die ander pastoor wat vir hom tolk. En hierdie man neem die Here aan in die middel van die straat, en die karre ry om hom, en hulle kyk, wat gaat hier aan? Maar die polisman, toe ons wegry, sê die swart pastoor by ons, it is a miracle, that people is too proud, it is a miracle, how can it happen? En ek leer 1 ding, daar is mense daar buiten, en die duivel het die mense vas, en in die naam van die Here moet ons gaan, ons met die woorde begin spreek, in situasies en in plekke, en sê, tot hiertoe en nie verder nie. En weet jy, ons gaan sit in ons omstandighede, en ons kan vasraak, en ons sit daar, en ons het nie hoop nie, maar ons het nodig om daarom te gaan bid met mekaar daaroor. God lei my laas week, en hy sê vir ons, gaan, daar is van ons gemeentelede wat plaas, na Bota Wil toe is op 'n plaas, so 3000 hektaar, hy boer nou daar, en ek weet die jong mense kry swaar op die plaas, want dit is niet, alles is niet, en hulle wil lang al wil ons toe gaan, net saam met hulle gaan bid, en God sê, dis nou die tyd, en ek bel hulle en ek sê, ek kom vanavond, te dreig, usual, maar dis vinnig, ja, en ons is daar, en weet jy, ons ry die oggend, dan ry ons die plaas plat, die vrydag oggend, hy moet maar sy skaap en beeste los, ons wil nou, maar ons ry, en ons gaan parkeer daar op 'n boopunt van die land, en ek, van die plaas, en ek kyk so oor die 3000 hektaar, Jees, dit is een plaas wat vir niks krik. Ons begin in die kar en ons sit daar, ons 2 paarkies en die 1 kind is by. Ons begin te bid. Jy weet, jy begin te bid. Jy bid soos die Here jou lei. En skielik, is God ook in die kar. Skielik is die teenwoordigheid van die gees so, dit brand hier om jou en jy begin te bid. Dan gaan jou gebed nie net oor hierdie mieliestronke en die mielies en elke skaap. En elke bees nie. Dan begin het gaan na die werkers toe. Dan begin het te gaan na die omgeving toe. Dan gaan het oor die bediening wat God in hierdie plek wil doen. En die hart van God bid ons in die plek. En weet jy, ek weet nie of het 2 uur of wat. Toe is daar klaar bid. Maar weet jy, hier is een saak deurgebid. Jy weet, hy is deurgebid. En lieve broer en sister. Ons kan worry. En ons sit by die plekke van argumente, terwyl God wil hê, gaan bid net. En weet jy, ons het by plaas gekom, ons het gekeier die donderdag aand, of het was dit die woensdag en die donderdag, was dit, ek kan nou nie onthou.
en ons het gekuier, en dit was lekker, in die ochtend opgestaan, dat is goed om te doen, ons kan nog kuier, ons kan net een gebeekie doen, sê fine, ons bless julle, en ons kan loop, en ons kon gerei het, en daar is niks nie. Daar is een tyd wat ons moet sê, dis nou hierdie, wacht op hier, Here wat, daar is een deurdringingsvermoë, wat ons het in die Here, en ons kan nie slap gaan lê tot daai ding deur is. Wat van ons besighede, wat van ons werke, wat van by die universiteite, ons skole, wat van ons gemeentes, ons omgewing, wat van ons bure. Weet julle, ek het ses huise in ons kuldesak, ons het so doodloopstraat. Gelukkig, in die gees is hy met doodloop nie. Maar is een lekker doodloopstraat. Ons is ses bure wat daar bly. Ek kan vandag vir jou sê, behalwe met een persoon, is allemaal wedergebore in die plek. En ek het die een, my buurman reg oor my, hy is dood, ek weet nie of hy selfmoord gepleeg het nie, hulle wil nie sê nie, maar hulle is glad nie by die kerk gewees nie, hulle daar ingetrek, en, maar ons het net hulle gaan groet, straatbraai gehou, liefde gegee, en hy sterf. Waar naartoe gaan hulle? Sal jy nie asseblief, ons is nie in die kerk nie, sien jy kans om my man te begrawe? En ek sê, ek sien definitief kans om dit te doen. En ons hier, een kerk, NG Kerk aan nabij, en ek gaan doen die begrafenis. En op die begrafenis neem baie mense die Here aan, as hulle Here en hulle God. Op die begrafenis word versoening gedoen in families. En die vrou, los ons, ons gee haar liefde, en sy begin vra, en ons kom, en die demoniese goed, ons begin te bid vir haar, en deurbrake begin in haar lewe gebeur. Deurbrake, sy is nog nie gered nie, sy, miskien, die talke Here besluit in haar binneste, maar dit is niks nie, dit is rof. Maar die vrou, sy lewe verander op 'n dag, kom sy, en sy neem die Here aan. Sy is by ons nou nie gemeente, dis die vrou, wat die mense van die wêreld daar inbring. Sy bring meer mense daar in die diens in, as enige iemand anderster. Dis die vrou se lewe wat stadig so begin verander, so voor jou oë. Dis die vrou wat my laas week bel en sê, luister, ek staan hier langs die sportveld, hier is 'n vrou met 'n probleem, huweliksprobleem, sal jy daai mense sien, sy vra my met so erns, dat ek uit die siekbed uit sê, dis reg, stuur hulle vanmiddag, sal hulle vanmiddag sien. Ek wil haar nie teleerstel. Daai mense kom, al twee daai mense neem die Here aan, en hulle lewe begin te verander. Is 'n vroukie, wat ons net in liefde na uitgereik het. Jesus sê vir ons, liefdes wesens moet ons wees. Blessing moet ons uitspreek. Seën uitspreek, al word ons vervloek. Spreek het uit. En die Here sê, ek sal die deure vir jou oopmaak. Vra na my, wat moet ek doen? Daar's 'n tyd, 'n wonderlike tyd vir ons voor in die Here. Om te sien wat gaan gebeur. Wil ek en jy hierdie pad loop? Wil ons gaan waag? Dink jy, jy kan nie, of dink jy, die beperking wat jy om jou gesit het, is dit. Ek sê vir jou, gooi jou beperkinge af. Maak oop, en sê, Here, hier is ek. Ek gaan nie meer worry wat mense sê nie. Ek gaan my skaamheid, my vrese, alles, in die naam van Jesus, gee ek het vir u. Ek het regtig gehuil, toe ek in Mosambiek kom, en ek is daar by Zaworo, 300 kilometer noord van Maputo. Ry ons in by 'n sendingstasiekie. Nou die sendingstasiekie is 'n vrou en 'n man wat gesê het, Here, ons gaan in daai bosse in. En hy het 'n kliniek daar opgerig, maar hulle doel is die woord om by die mense uit te kom. Daar het hulle gaan vestig so 15 jaar terug. Die man is 4 jaar terug oorlede. Ons kom daar in Dina, die vrou bly alleen daar in die bos. Maar by die kliniek is 'n dokter van Holland, wat 6 maande van die jaar sy praktyk opgee, en hy kom hy soen toe, en hy bedien hy die mense.
lief vir die Here. Daar is ook een sister van Duitsland, wat ook by die kliniek kom werk, vrywillig tyd opoffer, om daar te kom bedien. Ons sit by die mense, en ons reis saam en kyk na hulle goed. Ons is net een halve dag daar in die aand slaap, voorop volgende oggend gaan ons verder. In die aand sit ons daar in hulle huisie. En ons sê, kan ons bid? En ons begin te bid. Toe ons begin te bid, toe is die Hollandse dokter dadelijk op sy knie en hy gaan kniel daar by sy stoel. Ek het een bietjie vlak gekyk. Want hy is mos nie charismaties nie, hy kan soms sien. Kyk om vlak. Maar hy is daar op sy knie. En ons begin te bid, en ons bid, en ons bid, en hier kom Dina. En Dina begin te huil. En sy vertel van die mense, wat daar is, wat vastgevang is in demoniese mag, wat hulle nie kan loskry. Ons bid vir die mense, maar hierdie vrou, en sy noem die naam, Here, ons kan hierdie vrou nie loskry. En hierdie demone en magte maak hulle so seer, Here. En ek sien haar hart, en hierdie Dina, een vrou, word 70 nou, klim in haar kar bedags, dan reis hy tot 30 kilometer in die bos, dan gaan bedien sy die mense, met die liefde van die Here en sy woord. 30 kraamgevalle wat hulle in een maand hanteer by die klein kliniekie, tot dit helbaarlik kan help. Bid vir die mense. Here, maar ons kry nie die deurbrake wat ons alles wil hê nie. Dankie vir die deurbrake. Maar, Here, nog. En weet jy, ek wil vandag een ding vir julle vra. Ek is op die vraagpad voor die Here. Ek het gesien, ek het gesmaak, die Here het kom praat met ons. Ek sê, Here, hoe kan ons die wêreld bereik? Dit lyk onmoontlik, Here. En die Here begin te praat met ons. Een ding wat die Here sê, is hou alles wat julle het met 'n oop hand vas. Alles. Hou alles. Aan wat hou ons baie vas? Hou dit met 'n oop hand vas. En Here het my en my vrou begin deel. Wat beteken dit? Vra vir jouself. Hou alles met 'n oop hand vas. Alles behoort aan die Here. Alles. Kan jy hierdie prentjie sien? Ek wil graag hê jy moet die prentjie sien. En dan gaan ek begin afsluit. Ek weet nie eens waar, hoe lank ek praat nie. David Hogan in Mexico sê, daar is een van hierdie manne, wat die gebied beheer. Hy het allerhande name vir hierdie ouwens. Drug Lord, weet nie wat sy ander lords nog nie, maar hy is a duivel homself. Hy haat, dit is die grootste vijand wat David Hogan daar het, want hy sal hom doodmaak as hy net kan. Hy sê, en hierdie man se seun kom tot redding. En hy die Here pas aangeneem, maar van God en sy gebod weet hy niks nie, maar hy weet een iets, and it is the name of Jesus Christ. That is power. That is power. Hy sê, en hierdie man, sy pa, die duivel, vervloek hierdie Christen, en hy maak uitlatings. En dit is so dat hy toe ernstig siek word, en hy sterf aan hy siekte. Hy sterf, en sy seun is by hom, wat gered geword het. En daai seun begin te bid vir sy pa. Jesus, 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 raise him from the dead. Jesus, Jesus, raise him from the dead. Vir 5 ure, staan sy pa uit die dode uit op. A changed man completely. David Owen sê, dit blaas al my
doktrine, dit blaas alles. Ek kan dit nie verstaan nie. Hy sê, ek gaan sit by die man. Die man is in een oomblik een sagte mens. Hy vra vir hom, hoekom? Hy sê, nee, terwyl hy dood was, het daar een man met hom kom praat. Wat het die man vir jou gesê? Hy het my net gesê, I love you. Dat is al wat hy vir my gesê. Hy sê, hoe lyk die man? Hy beskryf Openbaring, sy man, oe, kleed, sagtheid. Hy beskryf, hy sê, hy toets hom, op alle maniere. Hy vertel nog extra goed, kandelare wat hy achter sien, en hy dit en dit, maar hy sê, rustig, het die Here aan jou verskyn. Hy is verander. Daai man dien die Here aangeneem. Hy sê, ek laat hom toe die gebed bid om die Here aan te neem, net om seker te maak, hy is gered. Maar hy bid het. Hy sê, hoe werk God? En hy sê, ek sien in my lewe, in hy arm gebied, hoe God werk op sy manier in die een ding wonderwerk. Hy sê, stap uit in geloof met die krag van die Heilige Gees. Geef hom plek in jou lewe. Laat ons lewe. Die Here sê, laat ons in ons hele lewenswandel heilig wees. En as ek daai heilig sien, dan sien ek 'n toegewyde lewe net aan hom. Here, laat u eerste is in my lewe. Alles is Heilige Gees vir u daai plek gee. My gewone maniere, nie met my gewone maniere is nie, Here. Here, hoe ek met my vrou praat, hoe ek dink oor die lewe, verander dit, Here. En jy weet, ek en my vrou kom ons sê vir mekaar. Ek antwoord daar weer 'n antwoord toe, sy weer vir my ding sê wat sy nie eintlik moet sê nie, want sy moes eintlik geweet en ek antwoord daar ferm, feitliks. En my vrou draai na my toe, sy sê, my man, ons kan nie meer nou so met mekaar praat nie. In hierdie plek wat ons nou instaan, waar ons sê, Here, in die soetheid van die teenwoordigheid van die Heilige Gees, en bijvoorbeeld, ons kan nie meer so praat nie. Ek sê, liefie, ja, vergeef my, help, ons, daar is nie tyd. Here, jy dek een tafel, een besonderse tafel. Ek wil vir julle, Simon, sy Trisha, ek wil vir julle, regtig, kom seën in die naam van die Here. Ek wil kom bid, dat alle laste wat julle mag dra, wat nie van die Here is nie, dat julle dit nou vir die Here gee, en dat die goed van julle afval in die naam van die Here. As hy sê, nou gelukkig kan ek sê, ek het nie detail, ken ek detail, ek praat net wat ek uit weet normaal gebeur met ons. Dat julle sal dink en julle besig hou met dit wat God vir julle het. En as sy las lig is, sy juk is sag, dan is dit ook vir julle. En dit geld vir die gemeente en vir ons allemaal en dit wat ons doen in die vreugde van die Here. Ek wil in die naam van die Here dit loslaat oor julle. En ek wil sy gees release oor julle, dat julle in die vreugde van die Here kan wandel. Elke teleurstelling, elke ding wat gebeur het, in die verlede, moes ek aflê, ek bly dit aflê, laat julle dit doen. En ek wil julle kom seën. Ek wil net julle hande vat soos julle sit. En ek wil hê julle moet julle hande net na hulle toe uitsteek. Vader, hierdie twee kosbare mense, wat hier op pad loop, Here, en hier is, ek kom in die kosbare naam van Jesus, en ek seën hulle, Here, met 'n vreugde en 'n huppel in hulle stap. Here, ek dink aan Deuteronomium 12, wat jy gesê het, vir hulle, wanneer jy hierdie offer eet, eet dit met hartelus, en wees vrolik voor die Here, jylle God. En ek wil oor hulle, Here, jy blydskap kom losmaak, jy wee, jy paie, jy denk manier, Here, jy doen manier, en Here, kom vat hulle, besoek hulle in hulle slaap, en drome met visioene, Here, wanneer hulle die woord vat, en wanneer hulle net wandel in die natuur loop, praat met hulle, wys hulle, Here, en ons kom vanmorgen in die naam van die Here, Here, en ons kom, en ons staan saam, en ons sê,
dat hierdie gemeente sal bereik wat hulle bereik, kragtig in die woord, kragtig in uitreik, kragtig in liefde, Here, en so sal dit wees, ons seën hulle, ons seën hierdie gemeente, Here, almal en 'n vreugde wat U gaan loslaat in hierdie gemeente, tot eer van U kosbare naam. Dankie, my Vader. Dankie, Jesus. Dankie, dankie, Jesus. Vader, ek wil kom net, net soos wat julle sit daar, Here, Here, U ken ons. U ken alles van ons, Here, buitendien. Here, U sien in elke hart vanoggend, in elke mens, sien U daai roepe. Die beste gebed om te bid is, Here, help my. Here, ek kom na U toe, Vader. U wat die grootste stoorkamer in die hemel het, vir elke ding, elke saak. En Here, soos hierdie mense hulle hart, hulle behoefte voor U uitspreek, reeds uitgespreek het, U geweet het voor hulle dit uitgespreek het, bid ek nou in die naam van Jesus, vir U ryke voorsiening, nou in Jesus naam. Vader, ek kom in die naam van Jesus en ons sê elke gees van vrees, wyk in die naam van Jesus. Elke godsdienst, demoon, wyk in die naam van Jesus. Vader, ons kom en ons sê, 'n vryheid in Christus Jesus. 'N vryheid. Elke gees van verwerping en minderwaardigheid, wyk in die naam van Jesus. Here, ek wil kom bid, dat U wat die koning van die konings is, wat oor ons aanneming en aanvaarding uitgespreek het, wat ons gemaak het kosbaar voor U, wat aan ons identiteit gegee het. Here, in die naam van Jesus wil ek die leuen van die vyand breek, wat mense wil aanval oor hulle identiteit en wie hulle is. Ek kom en ek bid nou in Jesus naam, dat elkeen sal opstaan in die roeping wat U vir hom het en dit sal doen met vreugde in die eenvoud. Here, die een by die markplein, die ander een miskien daar op 'n ander plek, by die huis, die ander een daar in die veld, die ander een daar in Afrika, die ander een hier in die plek waar hulle is, Here, ek bid vir die ontwaking van elkeen van ons wat hier is. En ek bid die meeste vir my, ek het U nodig, Here. En Vader, ons wil kom en ook vandag al die gemeentes kom seën hier in Pretoria. En ons wil bid vir 'n ontwaking. Help ons om nie vinger te wys nie, maar te seën tot volle kennis, tot volle pad met U. Help ons, Here, help ons om U woorde te spreek. Help ons om van harte te vergewe, soos Matteus 18 sê, nie net sommer met die kop alleen nie, maar van harte te vergewe, sodat 'n vryheid ons kan binnekom van liefde in Jesus, Jesus naam. Dankie, Here. Dankie, dankie Heilige Gees. Dankie Heilige Gees. Heilige Gees. Here, elke siekteband. Elke siekteband spreek ons nou aan en sê, verlaat hierdie plek in Jesus naam. Verlaat daai liggaam. Ons spreek genesing oor elke mens uit. Elke mens, Here, elke lidmaat van hierdie gemeente wat ook nie hier is nie, ons spreek genesing van die Here oor elke een. Dankie my Vader. Dankie Heilige Gees. Heilige Gees. Besoek ons Here in ons binnekamer. Help ons. Here, in my huis. Here, het ek nodig
Jy weet, jy, baie keer wil ons een kind of iemand vervloek, weens hulle optrede, of wat. Maar ons kom en ek seën hulle. Heere, laat elkeen van ons seën ons huisgenote. Ons seën die verhoudinge in ons huise kosbaar te wees. Ons seën ons intimiteitsverhouding met u. Ons seën ons intimiteitsverhouding met mekaar. Ons roep, Heere, gesonde huwelike, gesonde verhoudings. Voor u wil ons ons buig. Ons verneder ons onder die kragtige hand van God. U sal ons op die regte tyd verhoog. Heere, help ons met ons lewe, 'n integriteits goddelike wandel voor u. U Heilige Gees, wat ons swakhede te hulp kom, laat u krag en u sterkte deur ons vloei tot die eer en die verheerliking alleen. Prys die kosbare, kosbare naam.